Vanmôre gesels ons nou met mense wat het lyk vir my nie 'n swembad by die huis het nie. Maar ek vat die paadjie nou so op. Kyk, klimaatsverandering maak ons nou dat goeders warmer word. Ons weet die gletsers verdwyn in die meeste bergreekse in die wêreld. Ons weet ys raak minder, ons weet die sneeu raak minder, maar dit veroorsaak ook dat daar nou watermassas vorm op hoër dele in berge wat nie voorheen daar was nie. En nou is daar mense wat mos nou graag op snaakse plekke swem en daar is dan nou van hulle wat sal rekords wil opstel in hierdie einste poele in die berge. En hier is nou 'n hele span vanmôre. Ons is selfs eerstens met Paul Lee, hy's 'n omgewingswetenskaplike en klimaatspesialis. Ons gesels met Jean Craven, hy is die stigter van Madswimmers. Ons het al met Madswimmers gepraat, as jy mooi onthou. En Vanes-Mari du Toit, die noemlike Vanes-Mari du Toit in die ateljee hier by ons vanmôre. Ons praat oor hulle malligheid om in die koue water te loop swem. Eerstens Vanes-Mari, môre. Môre weer, hallo Jen. Hallo. Lekker om met jou te kuier vanmôre. Vertel vir my asseblief, hoekom swem 'n mens in die koue water? So eerstens ek kan swem, so dit is 'n bonus. Dit is 'n regte bonus en ek het nie 'n swembad by my huis nie, so nee, ek dink hierdie was meer vir my 'n uitdaging geweest om net iets om aksie agter my woorde te sit. Ek is iemand wat altyd praat van hoorie, weet, neem alle uitdagings, glo in jouself, jy weet jy het krag, want God gee jou krag en jy kan enigiets vermag. Jy weet, en ek praat dit, maar ek doen dit nooit. En toe ek hierdie geleentheid kry oorspronklik toe John my bel, toe gaan ek so, daar was nie 'n manier nie, jy moet dit geniet, lekker, enjoy. En toe dink ek, sê ek gee my 24 uur en toe ek regtig daaroor dink, toe dink ek, weet jy wat, Vanessa, hierdie is 'n geleentheid vir jou om jouself buite jou gemaksone te sit. En dis iets wat ek altyd oor praat. Haal jouself uit jou gemaksone uit en dis waar jy groei. So vir my gaan dit 'n geestelike journey wees. Die hoogste berg wat ek geklim het is hier by Pretoria se Ferry Glen. So dis my ondervinding, maar ek berei voor en ek is regtig opgewonde. Die swem, dink ek gaan die kers op die koek wees. Vir my is dit eers net om by 6540 meter bo seevlakke te kom. Dis die eerste ding. Sure. Ja. Dis hoër as Kilimanjaro, né? Hoor. Dis hoër as Kilimanjaro, dis hoër as Everest Base Camp wat ons gaan. Jean, nou moet ons met jou gesels oor hierdie, want jy en Madswimmers is nou al lank aan die gang. Jy is die stigter van Madswimmers. Hoe het jy besluit op hierdie spesifieke uitdaging? Ja, goeiemôre. Ons het wel Madswimmers het al, soos jy genoem het, ons was al 'n bietjie daar in die ateljee gewees en ons het oor die paar jare maar probeer om swemme te doen wat nie normaalweg geswem was nie. Ons het onder ons naam al 4 Guinness World Records. En 'n vorige van ons records was die hoogste swem in die Vanes-Berge in Suid-Amerika. Die was gedoen in 2016. Daar soos van die materiaal wat op die skerm is. En die swem het begin met 'n uittog na Hoër die hoogste vulkaan in die wêreld. Daar was 'n pool daar op 6400 meter. Toe ons daar aankom in Suid-Amerika, toe verduidelik die toergids vir ons, nee, die poel is solied gevries. Ons moes toe van plan verander en ons het toe die poel daar naby gekry. Die hoogste meer op 5915 meter, toe rekord gebreek. Kort daarna kontak daar 'n Australianer my en sê vir my, Jean, maar julle sou mos oorspronklik in 'n hoër poel geswem het. Ek sê toe vir hom, ja, wel, ek stel voor die swem 'n bietjie later in die jaar, in hierso Februarie, en ek gee toe vir hom die koördinate en alles. Hy breek toe ons rekord met my hulp, en ek het toe daarna gedink, jy weet wat, dit gaan nie so mooi sit nie, ons sal maar vir die landgoed gaan terugkry, en ek het toe met Sean Disney ons toergids weer gepraat, en ons het begin werk doen in die Himalajas, en op Putte uitgekom, hierdie berg wat 7000 meter is, en die waarskynlikheid van 'n water daar te kry is redelik hoog. So dit is so die hele storie begin het. So die is 'n take 2 om ons rekord weer terug te kry. Kyk, as Suid-Afrikaners gaan lê nie. En ek glo sê die waarskynlikheid is hoog op die berg. Die waarskynlikheid is hoog, ja. But then Paul, then we have to talk to you about this. Paul, you're a climatologist, a scientist, a man of fact and figures. The possibility of water existing at that altitude on that mountain, will it be there? Well, first, good morning, and morning, just qualify. Morning. Let me qualify that I'm not going to be swimming. I'm going to be staying dry.
Yeah, I mean, whether there'll be frozen water or not can vary from year to year. The fact that we have climate change and global warming doesn't mean that every single year is warmer than the one before it. So there's quite a possibility that, in fact, the year ahead might be colder than the previous year. Climate change doesn't work in a linear fashion. But I think what we need to understand, firstly, just to put in context, the Himalayas are considered to be the third pole of the planet after the Arctic and the Antarctic. And this is where most of our fresh water is stored on Earth in frozen form. And much of the Himalaya is above 8,000 meters, big 14 peaks. And there's a vast amount of water stored up there. But as you can see in the photographs that we're showing you, since about the last 100 years, there's been an enormous decline in the glaciers, in the thickness of the glaciers. They've been getting thinner by approximately 2 meters per year, which is quite a considerable amount. And the snow line is actually advancing up the mountains by about 7 meters a year. And this is all due to global warming, or as we call it, climate change. Which is largely due to man sort of using too much carbon fuels at the moment. And this has been the cause of it. It's not to say that we haven't had climate change or global warming in the Himalayas before. It's always happened over the history of the planet, but it's normally been for natural reasons. And right now, since the industrial era, in the last 200 years, it's been happening at unprecedented speeds. So we're getting an enormous amount of change. So there is a good possibility that Jean and his team may find fresh water at these altitudes, but that's still to be seen. Sure. Ek dink wat vir my so lekker is almal doen dit vir amper 'n verskillende doel, maar tog ek weet 'n groter doel eintlik. Soos jy gaan op 'n geestelike reis, Jean wil die rekord weer terug hê. Ons sit aandag op die Himalajas, klimaatsverandering. Ek dink dit is so mooi almal by mekaar ook inpas. Maar jy kan nou nie net opdaag en sê hier ek gaan deelneem nie. Vanessa, so hoe hard oefen jy en hoe berei jy voor vir so iets? Ek dink gelukkig in my 10 jaar wat ek professioneel netbal gespeel het ons altyd geijsbad na 'n oefensessie want dit was deel van recovery. Ja. So dit was altyd 'n mind over matter ding. Dit was nooit lekker nie, maar jy doen dit want jy doen dit vir 'n goeie doel. En dit voel vir my hierdie is ook 'n ijsbad vir 'n goeie doel. Ons sit al daai klem op en daai so ja, ek ijsbad so nou en dan en ek raak het my liggaamtemperatuur so klein bietjie gewoond aan die ekstreem koue. En dan is ek in die gym. Ek is besig met weight training. Ons stap redelike paar kilometers en ons gaan nogal hoog gaan. So jy dra ook meeste van jou equipment en jy dra die bulk van jou toerusting. So jy wil seker wees jy sterk genoeg om daai hele reistog te kan voltooi. Sjoe. Jean, kom ek vra vir jou, hoe groot is die span? Wat gaan? Want ek dink daar moet natuurlik ook uitdagings wees. Dit is nie net alles lekker nie, dit kan ook gevaarlik wees. So hoe groot is julle span wat almal saam gaan? So ons is 5 van Suid-Afrika. Ons het 'n swemmer van Switserland wat ook saamkom. Sy is ook 'n internasionale ijsswemmer, so sy het 'n bietjie ook ondervinding in ijsswem en dan Sean Disney, ons toergids. Hy is van Suid-Afrika, bly tans in Engeland. Ons het een van ons spanlid, is 'n professionele ER dokter wat ons saamneem. Ons het 2 kameraman, een van hulle wat gaan swem en hy is ook 'n produksieman. So ons is omtrent altyd saam so 7 met ons toergids. Ja, die uitdaging gaan taai wees. Dit is omtrent 14 dae van die hele amper 3 weke ekspedisie is nogals harde klim. Akklimatisering is die hoof uitdaging op hierdie trip. Ons gaan ons basecamp hê op omtrent so 5,300, 5,500 meter. En van daar af gaan ons finale summit doen, wat ons gaan probeer mik vir bo 6,500. So, die span gaan nogals baie op mekaar moet steun. Ons het hierdie ronde groot, nogals, amper die helfte van ons span is dames, wat nogals niet is vir ons. Jy weet, ons is altyd gevra, ons vat altyd die mans op hierdie talle trips, en ek dog toe, maar kom ons sit bietjie ons mond by ons woord en kry 'n gebalanseerde span hierdie jaar en ons hoop dit gaan vir ons werk. Maar glo so, die dames op die span in Suid en Vanes, soos jy kan hoor, is baie begeesterd en reg vir die trip. Maar dit gaan 'n spanpoging wees, soos maar al ons in die verlede was.
So, Jean, 'n mens dink aan al die elemente wat hiermee te paart gaan. 'n Mens dink aan die klim veral. Ek bedoel, die klim kan 'n mens nooit onderskat nie. Jy durf dit nie onderskat nie. Dit is vir my amper vir 'n leek die moeilikste ding van die hele swemmery. Ja, die klim is, ek dink dit is 'n mad swim en soos julle genoem het, dit gaan vir 'n meerderheid van doelwitte hierso. Ons sit 'n klem op klimaatsverandering. Ons bring 'n span saam wat nie baie van ons klimmers is nie. Ek dink myself en Sean is al bo 60 en weet die res van die span berge en Vanes 'n paar koppies. Die swem is soos genoem die cherry op die koek, maar die hoofding is akklimatisering en soos van julle kykers wat dalk mag weet, dit kan enige iemand vang of nie vang nie. Jy weet, jy mag dalk die grootste drinker, Netflixer wees, roker en op jou couch sit deeldag en die hoogte gaan jy nie vang nie, of jy kan 'n driekamp atleet wees en jy kan baie siek word. So ons het 'n ER dokter op die groep, ons doen elke aand toetse, ons het 'n bietjie medikasie om ons te help. Sean bring ook suurstof vir ons saam. Op ons vorige swem moes ons 'n man daarso uit die berg uit kry, jy weet, hy het 'n ligte verkoue gehad en dit het hom dit net baie erger geword, baie vinnig, jy weet, bo 4000 meter is jy maar in die death zone. So die klim is maar die groot ding hierso. En maar jy weet, dit is soos Vanes genoem het, die groot ding gaan ook hierso oor groei, maar ook groei saam met jou span. Jy weet, dis ons groot doelwitte om mense saam te vat en ons bietjie uit ons comfortzone te kry. Dis wonderlik, Jean, Vanes-Mari, Paul. Alle sterkte. Ons dink aan julle. Dankie vir julle tyd vanmôre. Dankie dat julle ons in die ateljee kom kuier dit by ons. En laat ons asseblief weet hoe dit gaan. Laat ons weet. Hoopelik kom ek terug met al my vingers. Asseblief. En al my tone. Asseblief. En my neus. Moenie Dis afvries my nie. belangrik. Dis baie belangrik. Nou ja, dit wys jou nê? Verskillende redes, persoonlike groei, bewusmaking. Daar is soveel redes. Dit is lekker as 'n mens kan saam staan en as 'n span dit kan aanvat.